Die naweek is nou al te lank gelede vir ons om terug te verlang, maar ook nog te ver vir ons om uit te sien. Hallo en welkom by vandag se episode van Klets Kompas. Ek is Irene Marie van der Walt en ons gaan kuier in die suide. Bring vir jou 'n lekker stukkie naweek in die middel van jou week by Lapa Lange Lodge saam met Enjoy Travel. Maar vir eers gesels ek en François Steinberg oor die nuus in Môre se Republikein. Bly ingeskakel, ons is nou weer terug. Namibia is a land of movement, with waves that never stop reaching forward. Here, adventure is not something we search for. It is something we are born into. In every corner of this country, creativity rises, from artists, from athletes, from dreamers. And when the world comes to explore Namibia, they discover something extraordinary. Because when sport moves people, creativity moves ideas, and tourism moves the world toward us. Something powerful happens. A platform where movement meets imagination, where industries connect, where opportunity grows, where Namibia's next chapter begins. Welcome to the Creative Sport Tourism Expo. Exhibit, partner, experience. Creative sport tourism. François Steinberg saam met my in die Klets Kompas ateljee wat sopas vir my vertel het Ons TV blapse wat ons al oorgekom het. Ja. Maar François, dit is donderdag en nie woensdag nie. Dit voel vir my. Dit is donderdag en woensdag en dit is bibberkoud, maar dit is nie einde van die koue nie. Die koue kom nou eers. Dit is reeds bibberkoud in die suide en dit reën heerlik. Daar is dit verskeie berigte gekry. 23 mm, so dit reën wyd en suid in die suide en dit gaan so noordoos opskuif. En bitterkoud wees die naweek. Bitterkoud. So ek kan nie vir 'n derde dag in 'n ry my baadjie vergeet as ek werk toe kom nie. Asseblief nie. Ek weet nie hoe jy dit doen nie. Vergeet hom. Ek weet ook nie hoe ek dit doen nie. François, in hierdie stadium kry ek bietjie koud. Gelukkig vandag het ek daarom 'n langmouhemp aangetrek in plaas van 'n kortmouhemp soos gister, maar trek maar langmouhemp daaraan en baadjies sal 'n baie goeie idee wees vat dit van my af. Ja, Nies, en dan lekker nuus. Hierdie naweek gebeur in die koue. In die koue, ja, gaan daar 'n bring en braai gehou word. Almal is genooi. Die gasheer is die aktivis Michael Amoshilelo en die ligging, die venue van die bring en braai en die protesoptog is by die Westelike Verbypad. Want daar is bevestig, daar gaan nou altesaam 12 spoedhobbels wees. Nee, dit raak al hoe meer. Dit raak al hoe meer. So, en Michael sê, ons kan nou maar net so wel 'n partytjie van hierdie protesoptog maak. So, dis my 'n baie unieke Namibiese manier dit is vir my so 'n Namibiese te protesteer. Manier om 'n betoging te hou, nê. Ja, die plakate raak liewer swaar. So wat doen ons dan? Ek onthou dit was met NBC se staking ook so. Hulle het later nou maar vure gemaak en gebraai en was dit nie dieselfde met Namib Mills ook nie. Of die Kapanna verkopers het lekker geld gemaak. Ja. So, Michael sê, bring jou kampstoel, bring jou gazebo, bring jou braai. Ons kan nou maar net sowel 'n partytjie van hierdie sirkus maak. So dit gaan Saterdag van vroegoggend dan kom parkeer Bring jy my jou baadjie dan parkeer jy nou jou voertuig daar op die Westelike Verbypad want hy sê sy doel is om die pad toe te maak. Hy het aansoek gedoen by die Namibiese polisie om wel die optog te hou. Hy het persoonlik
die minister van Werke en Vervoer, Wyko Nekundu, uitgenooi ook na hierdie braai toe en maar natuurlik om die klagskrif te oorhandig. Ja, so ons gaan nou sien die stryd duur voort tussen hierdie twee manne en die res van Namibië. Hulle sê wie dink jy is die ongewildste minister tans op die oomblik? Daar's mos altyd eenetjie. Jy weet wat jy voel is nou die swart skaap. Niemand hou nou van hom. Wanneer Toyibonjabela weer vir ons daai kaart gaan gee. Baie keer as ek dit lees dan dink ek, ja, daai dit het nog met telkaart hierdie kry jy minister 5 uit 10, gebeur. kry jy 9 uit 10. Dan hierdie minister het nog dit vroeg toe hulle net aangestel is. Ek beloof jou, dit gaan wanneer daai telkaart uitkom, gaan ek dink, o ja, die spoedhabels. Ja, maar so van voertuie en vervoer gepraat. Sonja Smith is ons nuwe ondersoekende joernalis en sy het 'n baie lekker storie gedoen. Lyk vir my ons moet by die Namibië Lughawensmaatskappy gaan werk. Ek en jy wat nou albei met ou chorre sit, nê? Jy dan nou jy het pas kar gekoop, so jy's nog lief vir jou kar. Ja. Ek het nou vir Saartjie lank en Saartjie het nou al 'n stampie of 2 en moet nuwe skokbrekers kry. So ek sal nou nogal kan doen. Saartjie ry nog, maar Saartjie is nou al oud. Saartjie is nou al redelik oud. Ja. So maar as jy nou by die NAC in Kort gaan werk, as jy 5 jaar daar werk, dan kan jy nou vir jou 'n voertuig koop, maar 'n lekker een. Nou soos 'n luxe. Ek praat van super luxe. Nou ons praat nou van Toyota Land Cruiser en Prado en daai, nê? Daai kaliber. Wat ek en jy nie kan bekostig nie. Wat Saartjie en Daphne nou nie Wat is Saartjie en Daphne nou nie is nie. Maar raai vir hoeveel? Vir baie goedkoper as Saartjie of Daphne. 5000. Namibiese dollar, not US dollar. Dit is 'n tiende van wat ek vir Daphne betaal. Ja, so dit is ons leiberig môre. Dan ons het nou gepraat oor die bring en braai. So jy gebruik e-justice, ek gebruik e-justice, al die prokureurs gebruik e-justice. Dit is nou om op die stelsel te kom van die Ministerie van Justisie om te kyk watter sake is op die hofrol, watter uitsprake is daar, baie belangrik vir ons en natuurlik ook vir die publiek. Die publiek wil weet wat gaan in howe aan, wie's op die mosie hofrol, wie's bankrot, dis nou daai nuuskieriges. Wie's bankrot, wie se huis is afgevat. Ja, maar die werk nou al vir raai hoe lank nie meer nie. Vir maande weet ek vir 'n feit. Dit is korrek. Dit is ek dink nou al van laas jaar af. Ja. En ek moet vir jou sê daar is 'n naam wat ek nie wil uiter nie. Maar Francois het ook nie regtig tyd om hom te uiter nie. Maar e-justice werk nie en die mense is ons is kwaad, die mense is kwaad. Boedels kan nie geregistreer word. Ja. Nee. Ja. Kry net vir e-justice reg asseblief. So, ons gaan nou vir jou los Francois dat jy die koerant gaan klaarmaak terwyl ek hoop die Ministerie van Justisie vir e-justice is lag. En lekker braai Saterdag. Mornings just got better, Namibia. From the latest headlines to the hottest trends, we're bringing you the conversations that matter. That's right. Bright minds, bold opinions, and a touch of morning magic. This is your daily dose of energy. So grab a cup and join in on the conversation every weekday morning at 8 o'clock with Smell the Coffee, hosted by Diana Master and Aina Riza Quayo. Ons gaan kyk nou hoe maak die weer met jou Vrydag vir die bring en braai voor die bring en braai. 'n Sonnige dag oor meeste van die land, maar koelerig in die oggend, -1 vir Otjiwarongo en 0 grade Celsius vir die hoofstad met 'n maksimum van 12 grade Celsius vir die dag.
Ook reënerig oor die suide met 'n minimum van 2 grade Celsius en 'n maksimum van 13 vir 'n reënbot. En dan gaan kyk ons nou na ons onderhoud met Lapalange Lodge. So van my is dit vir nou eers totsiens. Ek sien jou weer volgende week. Ons gesels nou met Carlia Brandes. Guys, we find ourselves in the most relaxing space possible at Lapalange Game Lodge, the spa, and we are joined by the lovely General Manager, Louise. Louise, thank you so much for having us today. You're welcome. Could you please help me and the guests to learn a little bit more about Lapalange? If you could start with a little history. Yes, sure. So Lapalange Game Lodge has been officially open to the public since 2007. So we're counting 19 years down from now in the industry. So Lapalange started only as a Lapa. It was the first rooms was on the south, on the northern part of the lodge. The rest of the rooms was nothing. So it was basically only the Lapa. And then as the years goes and people started visiting, and then the owner decided to go a bit bigger, and then that is how we found ourselves here today. Okay, Yes. and how many rooms do you guys have in total? In total, we have 27 rooms. Oh wow, but I Yes. believe they aren't all the same rooms. So maybe No. you could walk us through the types of accommodation. Sure. So I will start with our most loved rooms. That is the waterhole chalets, the premium waterhole chalets. Those ones, we have 6 of that. Okay. This is right located at the waterhole, where the guests sleeping there can actually experience animals coming to the waterhole, and then you feel the whole breeze of the waterhole at night or in the morning. Oh, And then we wow. also have 14 luxury rooms. The luxury rooms actually is the standard rooms. Okay. Yes, the name But is nothing at luxury. Lapalange is standard, so Exactly. Exactly. So the standard rooms, we have 14 of that. They have the basic amenities such as the air conditioning, the showers, and so on, the coffee stations, and so on. Then we have the bigger ones that are bigger than the luxury rooms. This is now the superior rooms. We have 4 of that. These have bath corners. They are much, much bigger than the luxury ones. So if you are looking for something that is more luxurious, and then you are a bath person, then you must definitely go for the superior rooms. And then lastly, our honeymoon chalet. That is the one right at the corner. Okay, You yes, feel it's like a you are little not bit part of more the secluded. other rooms. Yes. So that Yes. one have a private jacuzzi. It have it's a self catering. That's the only unit that is self catering at Lapalange, and the rest is served on B&B. And then we also have our glamping. The glamping is so amazing. So if you are an adventurous person, you love camping, but you want more luxury again with you want the glamorous camping. ensuite bathroom, air condition, freezes, and everything that you find at the glamping. That Okay. makes the total of 27 rooms plus the 2 camping sites. Yes, okay. Yes. So the camping sites, those are for the people that bring everything by themselves, You correct? bring everything from the tent, from the cutleries, everything. We Yes. give you the ground, we give you the electricity points. Okay, great. Yes, you have your own private ablution. That's a Yes. good part of it. So our, Yes. if you're camping, you don't So need to even the share. camping in and of itself is actually a bit more glamping It is. to what people are used Yes, to. exactly. That's really cool. Yes. Tell me, you guys also have a lovely restaurant, if I'm We do, correct. So yes. you guys do bed and breakfast, but your guests can also enjoy dinner and lunch Yes, here. we can do actually the full package of lunch, dinner, bed, and breakfast. Okay. Yes, so we do have a restaurant. Our guests can dine in the restaurant, can lunch in the restaurants. We cater for groups. We cater for. We have kids menus also. So Yes, it's a very basically, yeah, family-friendly establishment is. because there's so much space. So I can It just is. imagine a family with a couple of kids. The kids must enjoy this lawn. There's a Exactly. swimming pool, and mom and dad can sit by the water hole, but also have an eye on their kids in the pool. So it was Exactly. very, very well thought out. It I is. really do It like is all of it. actually, yeah. So if the guests are here, let me say it's a family with the kids, and they decided maybe they are going to book for a massage or something, or one just want to sleep a bit, and the kids enjoy the swimming pool. They are actually welcome at Lapalange. Perfect, perfect. And tell me, okay, obviously we are in the spa, so I'm assuming guests can enjoy the spa. Tell me, what type of treatments can guests expect to have done here? Okay, so most of our guests travel long distances before they reach us. Most of our guests come from the Fish River Canyons, where it's
about 5 hours drive. Yes. So when they are here, they want to relax. We offer full body massages, half body massages, foot and hands massages. So you can actually just choose what you want to go Yes. for. Yes. That foot massage is very enticing. We Lovely. might just cut this short so that I can enjoy a massage a little bit later on. Yes, please. You know the feet actually carries your body. 100%. So you have to take care of it. Exactly. And we do I it like best how you here. said that, you know. And We tell do me, it for best. those people that are a bit more adventurous, if they don't just want to do the relaxing parts, I believe you guys do game drives and so on. We do have game drives, yes. So we have game drives, and then we also, but the game drives you are going to talk to Ryan more about on that. Yes, I yes, will get to know yes, him and a also little. to Japheth, that is our guide. Yes. Yes. So Japheth will tell you more about the game drives, the whole exclusive, how it goes and on. Okay. But we do have Bushman Walk. This is a cultural activity. So the San people will then demonstrate to you how they survived in the Kalahari, how they hunt, how they heal themselves. It's a whole cultural demonstration. So Wow, yes, that sounds very, very interesting. yes. I do believe we are being spoiled with the Bushman Walk as well. You will, So definitely. you guys at home will definitely be able to see that as well. Yes, and it will be also be guided so you don't feel lost Okay. because they only speak Thank in you, San. because yes, if I lose myself in the desert, I don't see me. I will need to just go to the highest little peak, find the oasis that is La Palanga, and come back here. Exactly. And then we also have cheetah feedings. We are having quite some cheetahs that are here. Then you do have to go and then feed them. Okay. Guests love this. I would They love imagine. this, yes, because you get then a close range to take Yes. pictures, especially for photographers. They love the cheetah feedings. Yes, I would imagine. Ons is nou saam met die assistent-bestuurder van La Palanga Game Lodge, Ryan. Baie dankie dat ek bietjie vir jou ook vandag kan leer ken. Baie dankie, Carly. Goed om hier te wees. Dankie. Ek wil gou-gou vir jou vra, kan jy vir ons sê hoe het jy by La Palanga beland en was jy nog altyd die assistent-bestuurder? Hoe het dit begin? Sure. 3 jaar gelede het ek hier aangekom. Ek het IT voor die gedoen. Okay. Ja, so dis 'n baie groot stap. Definitief weg van dit groot af. skuif. Exactly. So 'n groot skuif. Ek het 3 jaar gelede hier begin. Ek het begin as 'n waiter. Okay. So ek het myself opgewerk tot waar ek nou is. Well So done. dit het 'n tydjie gevat. Nie vinnig genoeg nie, maar dit het 'n tydjie gevat. So. Ek neem aan by 'n plek soos La Palanga begin mens as waiter soos jy gesê het, maar ek neem aan jy doen ook 'n klomp ander goedjies. Ja, vreeslik. Is jy very hands-on? Ja, nee, baie hands-on. Waiter, barman, reception soos waar ek nou is. So dit vat 'n bietjie. Yes. Ja, Maar natuurlik ek neem aan jy het 'n liefde vir mense. Laat jy gegaan het van IT wêreld na die toerismebedryf. Exactly, ja. Okay. Meeste van die tyd het ek besef ek is 'n goeie tipe kommunikasiemens. Okay. So op die einde van die dag ek het 'n liefde vir mense nog altyd. Ek is 'n plaaskind, so jy weet ek is grootgemaak. Ek het net een broer. Okay. So ons is quite close. Yes. Maar vriende, familie, ek geniet dit baie om met mense te werk. Ja, jy's net 'n lekker mensemens. Ja, soos wat mensemens. ons geniet. En Ja. Namibia is mos 'n lekker mensemens. Correct. En jy het gesê jy's 'n plaaskind en Ja. ek meen La Palanga Game Lodge. Ek is seker, sê vir my was jy al ook 'n gids hier so gewees? Want ek neem aan julle doen die game drives en Louise het vir my gesê jy het so 'n bietjie van 'n agtergrond daar ook. Ja, so as dit kom by die game drive, dan is dit maar Japheth is die main guide. Yes, ons gaan hom nou net ontmoet. 100%. Yes. Ek doen nou en dan help ek hom, maar dis gewoonlik wanneer ons redelik besig is. Okay. Soos as ons groepe het van Peak meer. seisoen en Exactly. so So aan. vir hier Augustus maand, September maand is gewoonlik die tyd wanneer dit regtig besig raak, ja. Ag, en vir 'n plaaskind is dit mos lekker. Dan voel jy Sjoe. weer jy's in die bos en jy kan uitkom. Dis Ek tog geniet dit lekker. vreeslik. Ek geniet dit vreeslik en veral buitelanders is baie geïnteresseerd in hierdie tipe goed. Yes. Goed wat ons daagliks sien as jy weet normaal en jy weet glad nie interessant nie. Hulle geniet dit vreeslik. Ek onthou nou dat jy dit sê, een van my vriendinne, sy is van Duitsland en sy was in Namibië gewees en natuurlik dit was haar eerste keer gewees. Ja. So ons het die geleentheid gekry om Swakop toe te ry en van Windhoek af Swakop toe ry jy verby Oumeya plaas. Ja. Ag, nie Oumeya nie, Okapuka plaas. Ja. En ons ry toe verby en ek sê baie casually, "Oh, there's a giraffe."
maar haar nek draai so vinnig en ek is net soos it's just a giraffe en sy sê vir my it's not just a giraffe, I've never seen this in my life. Ek soos nee, okay, sorry. Stop. Ons het 'n hele fotosessie vir daai kameelperd gehad. Ja. Maar dit is soos jy sê, dit herinner ons ook soos dis eintlik mooi. Dis iets wat jy al alledaags nou sien, maar dit is spesiaal as mens dit net elke dag kan sien. En ek sou waar julle is, ek kan net dink julle is regtig bederf. Jy sal so sê, maar om eerlik te wees, ek is jaloers op jou, want op 'n einde van die dag toe jy vandag hier kom, het jy dit alles ingevat, jy weet, vir die eerste keer. Yes. En ek is nou al lank hier en ek is al so Dis jou gewoond aan werk, dit. ja. Ek is al so gewoond aan dit, maar dis nog steeds mooi vir mense. Dit Dus is definitief nog steeds mooi. ek is redelik jaloers vir ek wil dit graag elke dag so Vir die eerste keer beleef. ervaar. Korrek, ja. Ek hoor So, vir jou. ja. Sê gou vir my, jy het nou die toerismebedryf gekies omdat jy mens is, Ja. maar het jy self al redelik rondgereis? Ken jy ons land? Het jy al oor see getravel? Ja, ek het toe ek jonk was baie rugby gespeel, so ek het redelik Suid-Afrika getoer, Okay. Garden Route en al die tipe. Ag, dis die mooi deel van Vreeslik, Suid-Afrika. vreeslik. Buiten dit het ek 'n paar keer oor see gegaan. My eerste keer was toe ek China toe gegaan het met my broer. Wauw. Ja. So Suzhou, 'n klein plekkie buite Beijing wat is regtig waar hy het pre-med gedoen, so hy ek het dit saam met hom gegaan. Buiten dit Marokko, soos ek sê Suid-Afrika. Maar een ding wat ek kan onthou is toe ek jonk was, het ek eendag iemand gehoor sê, jy weet die wêreld is soos jou huis, né? So as jy net in jou land bly, dan ken jy letterlik net jou kamer. So jy weet net hoe jou kamer lyk. Jy weet net hoe Dis 'n mooi manier. Jy weet nie hoe jou badkamer lyk nie, jy weet nie hoe jou sitkamer lyk, kombuis, al die tipe goed. So op 'n of ander dag besef ek net, jy weet, dit is waar, want van die wêreld is so groot daar buite en daar is plekke waar ek regtig wil gaan en net iemand van Namibië daar ontmoet. Dit sal so interessant wees om te dink. Ek moet sê die Namibiërs en die Suid-Afrikaners, ons vind mekaar. As jy hoor sê, as jy hoor daai tannie skinder gou 'n bietjie in Afrikaans en dan sê hy tannie, ek hoor wat jy sê. Ek hoor wat jy sê. En dan sê jy beskiklik beste maatjies. Ek moet sê dis regtig nogals lekker. Ja, nee, dit is En Namibië self, as jy nou jou gunsteling plekkie in Namibië moes kies, waar sou jy sê? Definitief Sandwich Harbour. Regtig? Definitief Sandwich Harbour. Okay. Ek is soos ek sê, ek is 'n plaaskind. Ek geniet om te kamp saam met die familie, al die tipe goedjies. So, waar die see letterlik die woestyn ontmoet. Ek bedoel. Ja, dit is definitief iets besonders wat ons land bied. Ek hoor